Toto en die reënboog. Jy luister na Klets in Afrikaans. Daar was eens op 'n tyd 'n oulike pandabeer met die naam Toto wat in 'n pragtige bamboeswoud gewoon het. Toto was 'n gelukkige pandabeer wat daarvan gehou het om nuwe avonture te beleef en sy vriende in die woud te help. Een dag, na 'n groot reënbui, het Toto 'n reënboog in die lug opgemerk. Die reënboog was so helder en kleurvol dat Toto besluit het om dit van naderby te gaan bekyk. "Ek wonder wat aan die einde van die reënboog is," het Toto vir homself gesê. Toto het begin stap en onderweg het hy sy vriend Tilly die skilpad ontmoet. "Waarheen gaan jy, Toto?" het Tilly gevra. "Ek gaan die einde van die reënboog soek," het Toto geantwoord. "Wil jy saamkom?" Tilly het opgewonde geknik en hulle het saam op die pad gegaan. Hulle het deur groen bamboesbosse gestap en oor helder stroompies gespring. Onderweg het hulle nog vriende ontmoet: Rafie die reier en Mimi die muis. Almal het besluit om Toto op sy avontuur te vergesel. Die vriende het uiteindelik by 'n magiese tuintjie uitgekom, vol helder blomme en sagte gras. In die middel van die tuin het hulle 'n skatkis gevind wat met reënboogkleure geglans het. Die skatkis het oopgegaan en binne was daar nie goud of juwele nie, maar iets veel kosbaarder: liefde en vriendskap. Toto en sy vriende het besef dat die ware skat nie iets materieels is nie, maar die vreugde en geluk wat hulle in hul vriendskap gevind het. Hulle het die dag in die magiese tuin deurgebring, gelag, gespeel en die skoonheid van die reënboog gevier. Toe die son begin sak, het Toto vir sy vriende gesê: "Hierdie was 'n wonderlike avontuur, maar ek weet nou dat die ware skat die liefde en vriendskap is wat ons deel." En so het Toto en sy vriende gelukkig teruggekeer huis toe, met harte vol van liefde en herinneringe van hul reënboogavontuur.